Hierdie week op Diepe Waters raak dinge behoorlik interessant. Frans skud almal se planne deurmekaar, Liam sit met 'n groot geheim en Zelda is ongelooflik senuweeagtig oor belangrike aandete. En dit lyk ook asof Leander en Rousseau 'n groot besluit neem wat alles kan verander. Kom ons kyk wat wag hierdie week in Diepe Waters van 16 tot 19 Maart 2026. Dis Jacques en jy kyk TV Praatjies. Vir al die drama, geheime en groot onthullings, teken in, druk die klokkie en kom ons begin. Maandag 16 Maart 2026. Frans kry besoekers wat dinge dalk vir hom baie meer ingewikkeld kan maak as wat hy verwag het. Intussen spat die vonke tussen Siseko en Vuyelwa wanneer hulle woorde wissel en dit lyk nie of een van hulle bereid is om terug te staan nie. En soos altyd het Schalk 'n plan, maar hierdie keer kom hy met 'n versoek wat dinge vir ander mense ongemaklik kan maak. Dinsdag 17 Maart 2026. Frans skud dinge behoorlik op sy kop wanneer hy die hele situasie omkeer, tot Zelda se groot vreugde, maar tot Gys se totale skok. By die huis vra Letty vir Teresa om 'n oogie oor Penny te hou. Maar die grootste oomblik van die dag kom wanneer Liam uiteindelik 'n geheim onthul wat moontlik groot gevolge kan hê. Woensdag 18 Maart 2026. Zelda is uiters senuweeagtig oor belangrike aandete en dit lyk of baie op die spel is. Intussen moet Liam sy onderhoud met Bones doen, 'n oomblik wat sy toekoms kan bepaal. En Leandri en Rousseau sit koppe bymekaar en neem 'n belangrike besluit wat hul verhouding en moontlik hul toekoms kan verander. Donderdag 19 Maart 2026. Zelda kan haar opgewondenheid skaars wegsteek wanneer Frans haar vra om hom met iets baie belangrik te help. Intussen neem Dani se liefdeslewe 'n verrassende draai wat dinge vir hom nogal ingewikkeld kan maak. En Henry en Letty pak hul tasse en vertrek op 'n nuwe avontuur. Dit lyk of hierdie week op Diepe Waters vol geheime, groot besluite en nuwe avonture gaan wees. Laat weet my in die kommentaar, wat dink jy is Frans besig om te beplan? En moenie vergeet om te like, in te teken en die klokkie te druk vir nog Diepe Waters en ander Suid-Afrikaanse TV-voorskoue hier op TV Praatjies nie.